Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Vandag is regtig koud. Ek kan voel die wind is regtig winterwind. En as dit so koud is en ek ry deur die dorp en ek sien mense wat op straat is en mense wat koud kry en wat skuilings vind, plekkies soek, ja, die kragbokse. Ek sien baie keer dan gaan sit die mense agter die kragbokse want daar's nie wind nie. En dit laat my dink aan waar kry ons ons skuilings? Waar gaan ons en gaan wees veilig? En ek wil jou vandag sommer net bemoedig op hierdie nuwe maandag van die nuwe week is, mag jy jou skuilings by die Here gaan soek. Nie net teen die koue nie, maar teen die lewe. Mag jy gaan rus in die skaduwee van die Here. Want sien, Psalm 91 sê as ons by hom gaan rus vind, as ons by hom gaan skuilings vind, dan kan ons weet ons kan hom maar vertrou. Hy sal ons cover, hy sal by ons wees. Maar baie van ons loop so rond in die wêreld, besig om wêreldse dinge te doen en gaan soek skuilings by wêreldse goed, maar dan werk dit nie vir ons uit nie. Maar as ons gaan skuilings soek by die Here en na die Here toe gaan hardloop met ons issues en ons dinge wat ons happy maak en dinge wat ons sad maak, dan kan ons maar weet ons kan hom vertrou, want hy is 'n veilige skuilings. Mag jy in hierdie week gaan skuilings vind by die Here. Gaan lees Psalm 91, dit is so special. En mag ons krag ontvang as ons daar in sy teenwoordigheid is. Jy kan nie 'n dag begin of afsluit sonder om by sy skuilings te wees nie. Jy kan nie deur die dag beweeg sonder om in sy skuilplek te wees nie. Hy gaan jou cover, maar jy het nodig om na die skuilplek toe te gaan. Ek hoop jy het 'n lekker warm daggie. Hou vas aan Jesus.